wat ek los het gesê is dat jy se kerk vandag se beeld gaan bepaal of hulle by God is of nie. Dit is baie belangrik wat ek sê. Hoor mooi wat ek sê. Die beeld wat ons uitstraal gaan bepaal of ons by God is of nie. Nie omdat ons 'n kerk naam het nie. Nie omdat ons al die mooiste programme het nie. Nie omdat ons al die mooi goed vir mense doen nie. Nee, ons beeld. En dit gaan bepaal of ons gaan geskei word van die wêreld. En hoe meer ons kan word soos Christus, hoor mooi, hoe meer kan ons vervolg word. En dit is nie wat mense wil hoor juist in vandag nie. Maar dit was die inleiding vir hierdie week. Vandag gaan ons praat oor my beeld, wat Christus in my is. Ek neem dit so aan dat ons hierdie beeld van Christus uitstraal in 'n tyd waar daar soveel negativiteit is. Dit is soos 'n epidemie wat wêreldwyd ewe skielik net pos geneem het. Nou, as gevolg van al die gebeure waar ons in betrokke was hierdie afgelope tyd, gesels ek toe met een van die tannies terwyl ek vir my kinders al by skool was. Ja, ek gesels ook met die tannies en die ooms en almal wat rondom my is, hoor. En toe vertel die dames vir my dat daar in hulle straat in die afgelope paar weke 3 mense ook hulle lewe tot 'n einde gekom het. En dit stref my gedagtes dat ons so vasgevang is in negativiteit dat ons net nie meer kan, ek wil nou weer mooi Afrikaanse woord gebruik, kan met die lewe. En dit my gaan dat wonder, hoekom nie? En jy sê, voordat ons die tekst verkom, ons moet beelddraers wees, juist in 'n negatiewe wêreld waarin ons leef. Maar die vraag is, hoe doen ek dit as ek self negatief is? Want ons kan nou al die mooiste goedjies sê tot mekaar. En ons kan elke Sondag die kop met die mooiste glimlag, met die mooiste gesindheid, en dit so wegsteek dat ek eintlik maar negatief is. En God roep ons om positief te wees. Nou eers die teksvers vir vandag, Matteus 5:16 sê, laat julle lig, dit kan net so wel beeld wees, laat julle lig so voor die mense skyn dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. So kom ons verander dit gou. Dan is dit net gespreek van dit. Kom ons sê, laat julle beeld so voor die mense wees dat hulle julle goeie werke kan sien. Met ander woorde, my werke, dit wat ek doen, die op aarde moet die weerspieëling wees dat God daarin is. Maar baie keer in die kerk is daar meer negativiteit as wat buite die kerk is. Net 'n voorbeeld te gee. Vandag moet ons juist kyk dat ons 'n optimistiese beeld draer moet wees. Wat is die verskil? Wat is die verskil tussen 'n optimist en 'n negatiewe persoon? Weet julle? Kom ek sê tog vir julle. Kom ons gaan kyk wat Psalm 23:5 sê. My beeke loop oor. Nou optimist sal sê Here seën my net baie. 'N Pessimist sal sê as die beeke oorloop, gaan maar net 'n gemors in my huis. Hoor jy? Die selfe tekste is die verskil. Maar nou kom God en hy roep
ons vanuit 'n negatiewe beeld en 'n negatiewe houding na 'n optimistiese houding teenoor die wêreld. Want juis in 'n negatiewe wêreld, ons kan dit nie wegredeneer nie. Daar is negativiteit. Daar is negativiteit in Suid-Afrika. Daar is negativiteit daar in jou werk. Daar is negativiteit in 'n familie. Daar is dit. Maar God roep ons juis te midde van negativiteit dat ons sal positief wees. Hoekom? Want 'n positiewe houding, 'n positiewe attitude vir 'n positiewe omgewing waarin jy leef. Hoe kan jy optimisties wees? Die eerste punt. Ek is 'n optimist omdat my toekomstige oorwinning is groter as die huidige pyn. Ja, daar is pyn. God het nooit beloof dat daar nie pyn sal wees nie. Maar juist hierdie moeilike seer wat in my lewe is, veroorsaak dat die beeld van God, Jesus Christus, beter na vore sal kom en sal uitleef waarin ek is. Romeine 8:18 sê, ek is van een saak oortuig. Al ons swaar kry weeg glad nie op teen die wonderlike lewe wat op ons wag in God se nuwe wêreld. So my swaar kry is van so 'n aard, al kry ek hoe swaar, dit berei my voor dat ek werklik waar met nuwe oë in God se koninkryk in my lewe kan kyk. Ek baie keer maak dat die wêreld en die omstandighede waarin ek bly, so dat my oogklappe kan op het, dat ek nie kan sien wat God se wêreld in my lewe tevoorskyn wil bring in my lewe. Want ek is so behept met dit wat op my gebeur. Ek is so behept met my swakheid, dat ek nie die goeie van God in my lewe sien nie. Ek swaarkry maak dat ek juist op 'n plek kom dat ek geskaap word af van al die goed wat maak dat ek nie God kan sien nie, sodat ek God kan sien. En ek het dit al vir gesê, baie keer die grootste ontmoeting van mense met God is juist in hospitale as hulle daar lê in hulle pyn. Sien hulle dan vir eers die keer God help hulle doen as in hulle normale lewens gaan. So God roep ons om juis die toekomstige oorwinning te veroorsaak in ons lewens omdat ons in pyn is. Dan in die tweede punt, my denke word gevul met die vrede van God. Nou sê hy ons op myne afgesies, as jou sondige natuur jou denke beheers, lei dit tot die dood. Maar as die Gees jou denke beheers, beteken dit vir jou ware lewe en vrede. So ten spyte van wat ook al in jou lewe gebeur, laat toe dat die vrede van God, dis al so mooi in ou vertaling sê, al verstand te bowe gaan. Want dit is nie 'n vrede wat jy hier op hierdie aarde sal kry. Dis 'n vrede wat jy net in God sal kry. En daarom, dit is spyker en 'n goeie voorbeeld is hierdie ouens van daardie tyd. Paulus, Petrus, hierdie mense wat in die tronk gesit het, was die kalmte van self. Het die vrede van God juis daar staan. Dit is vandag hier. Was nie 'n tong met DSTV en dat jy biblioteek kan gaan en 'n vyfster. Ek hoor dat hulle selfs van die tong en dat jy sou daai menu het van waar jy kan bestel by die boekie. Weer nie. Weer, dis nou ja, dis nie hoe wy sê nie, dis wat van uit te doen. Daardie tyd se tonke was 'n gat wat donker was. Daar was amper nie eens ventilasie in daai plek nie. En dit het, daar was nie toilet geliewe nie. Daar was nie sulke goed. Maar in daardie omstandighede ervaar daardie mense die vrede van God.
En hulle grootste briewe wat hulle geskryf het, soos Paulus, kom van juis uit daai plekke uit. Hoeveel te meer kan ons nie die vrede van God in ons lewens laat ervaar en dat deurspoel as deeldra in 'n negatiewe wêreld. Al gaan die wêreld onder. Het jy vrede hoekom? Want jou steunpilaar is nie die wêreld nie. Jou steunpilaar is nie die ekonomie nie. Jou steunpilaar is nie die president wat in beheer is nie. Jou steunpilaar is God self. Want hy sou laat my net dink, ek kon ook al gister af, ek het so gelag. 'N Prentjie gesien van 'n man wat sit in hy hoek. Nou dit ek pas so steen te laat en sit. En terwyl hy nou huil, staan daar so. Dit is so jammer, dat as jy bid vir uitkoms uit Suid-Afrika, dit is 'n balkooi gebeur. Net so baie mens. Derde punt. Hoekom ek optimist is, is God se gees help my in my swakheid. Romeine 8:26, die gees van God help ons ook nog bo-nodig in ons beholpenheid. Jy weet, soveel mense gaan in hierdie wêreld in sonder enige hulp en hulle opstaan op dit wat vir hulle belangrik is op hulle besitting en al hierdie soort van dinge. Maar dan kom God en hy stuur sy gees om op pad saam met jou te stap in hierdie moeilike tye van jou lewe. Om optimisties te wees, want dit is God se gees wat ons lei en beweeg juis in 'n tyd soos hierdie. En daar moet ons op 'n plek kom waar ons werklik waar sê, Here, ek al is ek moeilik met die gees is ek sterk, want die gees help my in omstandighede waar ek tot 'n einde wil kom. Help u my om steeds aangaan. Want my toekoms word gerig bepaal deur die openbaring van God se gees in my gees. Dis die lig wat skyn en help dit jou skyn. En hoor my mooi vandag. Hierdie lig wat veroorsaak word in jou lewe en aangeblaas word deur die gees van God, gaan al jou helderder skyn, want die wêreld raak al donker toe. Maar jy gaan 'n keuse moet maak, of jy gaan skyn of jou vluggie gaan toe. Laat nog ons my dink vir jou. Ek weet jy hoekom jy so. Kan jy onthou van Patricia met daai blonde kop sange? Ja. Joes, hè? Sy het ook so 'n program gehad. Dan sê sy, jou liggie skitter nie meer nie. Sê jy dit? Super sterk. En jy kan kies of jou liggie vir God nog gaan skitter. Of het jy. Hierdie keuse, jy is 'n vandag se lewe, gaan 'n bepalende faktor wees. Nie aan wat 'n kerk het behoort of en watter predikant die beste is nie. Jou verbintenis met God en jy as beelddraer van 'n bepalende faktor wees, jy 'n kind van God in hierdie wêreld is of nie. Dan die laaste punt is die Heere laat alles in my lewe ten goede meewerk. Romeine 8:28 sê, en ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir hulle wat hom lief het, hulle wat geroep is volgens sy doel vir hulle lewe. Ek sê baie belangrik. Nou kom ons as Christene dan sê, maar niks vir my, ek verstaan nie. Wie se doel leef jy? Leef jy God se doel of leef jy jou eie doel? Dis belangrik. Want jy kan so leef en dink jy's 'n Christen en jy kyk en jy doen al die dinge, jy bid en jy doen al die dinge, maar niks werk uit vir
jou nie. Want wie se doel leef jy? Jou doel of God se? Daarom sê, alles sal ten goede lewe vir hulle wat geroep is volgens sy doel. Maar as jy in God se doel is, en jy is daar waar God wil hê jy moet wees, sal alles ten spyte van wat ook al verkeerd gaan, ten goede vir jou meewerk. Want dit is nie oor jou goede nie, dit is omdat God daar in die doel is. So God roep vir my en vir jou, om juist in 'n wêreld soos hierdie, op sy missies te wees, want alles sal ten goede meewerk, omdat ek 'n positiewe mens is, wat 'n deel van God is, omdat ek sy doel in hierdie negatiewe donker wêreld sal uitleef. Maar hier is die probleem. Die probleem is, ons hart moet daarvan afweg, want ons wil nie leef volgens dit waarvan God ons geroep het. En dit is ook op kerke leer raak, want mense sal eerder op 'n Sondag na 'n show toe gaan, of dans, of winkels toe gaan, of familiedag hê. Dis ja, dis mooi. Maar as dit jou kos ten spyte van God, het ek nie genade vir jou. Want God is 'n jaloerse God. Sy prioriteit is altyd eerste. En dan, as hy sy doel uitleef en al daai dinge doen, sal dit ten goede mee uitbring. Maar ek kan nie God laaste in die ry sit en dink dat ek nog steeds 'n optimist kan wees. Want daai positiewe energie van God gaan nie in jou lewe werksaam wees nie, want jy gaan heeltyd jouself omring met negativiteit, en hoe meer jy jouself omring met negativiteit, hoe meer van jou afgevaardigde Christen raak. En dis hoekom die kerk afgevaardigde kerk geraak het. Maar ek wil jou roep, en ek wil jou uitnooi om 'n beelddraer te wees van 'n positiewe mens, omdat jy 'n ligdraer is van Jesus Christus in 'n donker wêreld. Here, baie dankie dat jy ons nie alleen laat in 'n negatiewe donker wêreld, maar dat jy ons juist roep om 'n beelddraer te wees in 'n donker wêreld. Juist in hierdie tyd, hoopie, is jy roep soveel dinge te, soveel harte om 'n lig te wees in 'n donker wêreld. Help ons vandag, Here, om werklik waar ambassadeurs te wees wat 'n verskil maak in die wêreld. En ek dank U daarvoor. In Jesus naam.